Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend, hè. Wat se dag is hierdie? 'n Spesiale dag, né? Dis petroldag. Op hierdie 19de Augustus die jaar 2026. Kry jou petrol. Ek sê dit elke week, man. Ons kan nie op die rusbank lê en verwag om gevul te word nie. Dit is nodig om by 'n selmeeting, by 'n biduur uit te kom by die huis van die Here waar meerdere boeties en sissies vir mekaar bid, saam bid. Those who pray together, stay together. Halleluja. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die Here ken jou hart. Nou ek wil vir jou vandag sê, Boeta en Sissa, maak nie saak wat jy sê nie, maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak wat jy bedink nie, God weet. Hy weet alles van my en jou af. Hoekom sê ek dit? Hoor wat sê Psalm 139 vir ons vanaf verse 1. Hy sê: "Die Here, U deurgrond en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagte. U deurvors my gaan en my lê en U is met al my weë goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie of U, Here, U ken geheel en al. U sluit my in van agter en van voor en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U gees en waarheen vlug van U aangesig? Klim ek op na die hemel, U is daar. Maak ek die doodryk my bed, kyk, U is daar." En ek wil vir jou sê, God is alomteenwoordig. Niks wat ons sê, niks wat ons doen, niks wat ons bedink en jy kan ons sê dat dis in die geheim nie. Ek en jy kan niks doen sonder dat God nie alreeds weet nie. En ek skryf so 'n paar punte hier neer. So al praat jy sleg van jou maatjie, al praat jy sleg van iemand in die kerk, al praat jy sleg van iemand in Pick n Pay in die gang, God weet. Hy hoor dit. En wat moet ek en jy doen? Is ons veronderstel om sleg te praat van iemand? Nee, die Here sê bid vir mekaar, nê. Nee. So die tweede een is al behandel ek iemand sleg. Nou baie kere behandel ons maar mense sleg, nê, nee, want ja, jy het net nie lus vir hierdie ou persoon vandag nie. Hy irriteer die wit waks uit jou uit, nê. Maar nou behandel jy hierdie ou sleg. Jy behandel jou familie sleg. Hoeveel ouers behandel nie hulle kinders sleg nie? Hoeveel kinders behandel nie hulle ouers sleg nie? Ek wil vir jou sê, God weet. Hy is nie blind nie. Hy is nie doof nie. Hy is nie stom nie. Hy is daar. Hy weet van alles wat ek en jy doen. Al bedink ek en jy net 'n slegte woord oor iemand, God weet. En dit is baie gevaarlike grond om op te beweeg. Want niks wat ek en jy doen is in die geheim nie. Baie kere dink ons ons gaan net gou-gou ietsie gaan doen en ietsie sê sodat my wederhelfte nie weet nie. God weet. En dit wat in die duisternis gebeur, kom altyd in die lig uit. En dan staan jy met 'n rooi gesig en jy weet nie wat om te sê nie. So kom ons lê die goeters af. Hoe doen ons dit? Hy sê vir ons in Psalm 139 vers 23: "Deurgrond my, o God, ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Skep in my 'n rein hart, o God. Here, verander my denke, verander my spraak, verander my handel en wandel." En hoe meer ek en jy in God se woord wandel, hoe beter raak dit en hoe meer beweeg ons in die regte plek. Dit is nodig dat ek en jy in God se woord wandel. Ken sy woord en God gaan jou ken. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir u woord. Here, dankie dat u vanoggend met ons praat. Ja, Here, ons is nie engeltjies nie. Ons maak foute. Ons sê partykeer goed wat ons nie moet sê nie. Ons bedink goeders wat ons nie moet bedink nie. En ons doen goed wat ons weet ons nie moet doen nie. Here, skep in my 'n rein hart, o God. Here, kom verwyder die slegte goed van my. Here, want wat ek ook al sê, wat ek doen en wat ek bedink, miskien dink ek is in die geheim, maar dit is nooit in die geheim nie, want U is bewus van alles wat ek sê en doen. Here, help ons, vergewe ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Woensdag. Onthou, gaan kry jou petrol, dis baie belangrik, maar gaan vertel vir iemand vandag dat Jesus het jou lief. Julle moet 'n geseënde Woensdag hê. God bless.